'n woonvertrek, of ons alleen is by die huis, wil U nie vir ons goed wees, net vir 'n oomblik, in terme van die werking van U Gees kom, en ons net kom besoek. U nie aan U self dink, en vir 'n oomblik dink aan dit wat U werd is, en op grond van wie die Here Jesus is, ook net weer vir ons 'n verfrissende belewenis en ervaring kom gee. Kom plaas net vir 'n oomblik die kollig op dit wat die Here Jesus Christus kom doen het. Al is ons vanaand miskien in 'n ander konteks, so Sondag. Here, al gesels ons net met mekaar, al kuier ons klein bietjie minder formeel. Wees vir ons goed en help vir ons, gryp ons ten diepste aan, sodat dit wat ons leer en dit wat ons hoor, regtig tog 'n impak sal maak, iewers in die diepste dele van ons wese. Dankie vir elke een van hierdie mense wat ingeskakel het. Dankie dat hulle die moeite doen om vanaand 'n bietjie tyd eenkant te sit, om rondom die woord van die Here te kom kuier. So seën vir ons, seën vir hulle, waar hulle ook al dan is, en mag ons vanaand net nou afsluit met die wete, soos by die Here uit vir ons iets kom wys, en ons het gegroei, en ons het geleer in terme van sy woord, en ook in terme van sy waarheid. En dit bid ons, terwille van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Kom ek lees vir u net baie vlugtig, 1 Timoteus hoofstuk 1 vers 15, jy hoef nie saam met my te blaai nie, het vorm maar net 'n basis vir dit wat ons gaan doen in hierdie reeks, is getitel Die Wonders van die Kruis, en as Paulus met Timoteus praat, dan sê hy vir hom, hierdie is 'n betroubare woord, dit wat ek nou skryf, dit wat ek nou sê, is iets wat jy ten volle kan aanneem, jy kan op dit staat maak, jy kan op dit reken, nee, en waarop kan ons reken, dat Christus Jesus in die wêreld gekom het, met hierdie doel, om sondaars te red, en dan kwalifiseer hy homself as die vernaamste sondaar, maar wat ons hoor is, dat die Here sy seun in die wêreld gestuur het, om stikkende mense heel te maak, en om die gebrokenheid wat tussen ons en die Here is, om het nuut te maak, om het volkome te maak, om het te herstel. Nou, ons gaan vanaand begin om hierna te kyk, in die studiestuk wat uitgestuur was, jy sien die eerste opskrif, ek dink dit is op bladsy 3, as ek nie 'n fout maak nie, aan die bokant, praat ons oor verlossing, en al wat ons in hierdie studie wil doen is, om net 'n algemene perspektief te kry. Ons gaan nie fokus op enige detail nie, ons wil in eenvoud maar net onsself vergemaklik met algemene uitsprake wat die Here maak, dinge wat ons moet weet, as gelowiges het, wanneer dit kom by hierdie verlossingswerk van God, in en deur die Here Jesus Christus. As jy 'n klein bietjie geblaai het al, en jou huiswerk dalk gedoen het, dan sal jy sien dat ons benadering in hierdie studie is eintlik maar eenvoudig. Daar word in beginsel 6 stellings gemaak, en wat ons doen is ons ondersoek hierdie 6 stellings, in die lig van sekere skrifuitsprake, en na elkeen van hulle is daar 'n klein konklusie geskryf. Nou, daai konklusie is eintlik maar bedoel om jou te help, om net jou gedagtes in die regte rigting te neig, net om seker te maak jy kom min of meer in jou selfstudie by die regte antwoord uit. Kom ek sê maar net nog dit, baie vlugtig. Hierdie studie is bedoel vir die gelowiges in die bank. Hierdie is nie bedoel om ten diepte studie te wees, sodat elke onderwerp of elke stelling of elke waarheid wat ons ondersoek, dat ons dit doen so deeglik as moontlik nie. Dit is eintlik maar net bedoel om te doen wat dit sê. Dis 'n geestelike verrykingsstudie, en die gedagte is om jou maar net hiermee te help. So, wat ek wil doen is, ek wil fokus op die eerste 3 stellings, ek sal so iets sê oor stelling 4 en 5, en dalk net vertoef en afsluit by die 6ste stelling, maar dit is belangrik om net so 'n bietjie te vertoef by die eerste 3 stellings, en wat ons wil hoor vanaand, om mee te begin, ons praat oor verlossing in die algemeen, is om raak te sien dat ons verlossing in totaliteit iets is, wat vanuit die Here, wat vanuit God geïnisieer word, in totaliteit. En die skrifgedeeltes in die studiestuk help jou om net iets hiervan te verstaan. Een van die eerste konfrontasies van die Here met die mens na die sondeval maak iets hiervan duidelik. Dis nie eksplisiet nie, maar dis daar as jy tussen die lyne lees, en dis nou hier waar jy saam met my begin werk en saam met my begin blaai in Genesis hoofstuk 3. En ek wil net vir jou lees wat geskryf staan in vers 8 en in vers 9. En jy kan maar die konteks gaan kry, vanaf vers 1 tot en met vers 7, is na die sondeval, na die misleiding ingetree het, na die gehoorsaamheid, na die leuen van die Satan, hierdie mens weggekruip, en dan vertel die Bybel vir ons in vers 8 en 9, dat die Here God na die mens kom soek het.
Nou is belangrik om die aksent daar te plaas, dat God die een is wat die inisiatief neem, dat die impak en die effek van sonde op die mens was om te vlug. Die verhouding is versteur, hierdie verhouding het gebreek, en nou skort daar iets in terme van die vrymoedigheid. Dit wat ons eens gehad het verlore gegaan. En nou sê die Bybel vir ons in vers 8, en hulle het die stem van die Here God gehoor, terwyl hy wandel in die tuin, in die aandwyntjie. So nou Genesis 3 vers 8, en die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God tussen die bome van die tuin. Nou, jy moet net hier notisie neem, dat die mens nie die vrymoedigheid het om te kom nie, dat hy wegkruip, dat hy homself verberg, en dan vers 9, toe roep die Here God na die mens, en hy sê vir hom, waar is jy? En sonder om hierby vas te haak in enige detail, al wat ons probeer raak sien, al wat ons, as te ware ons harte voor sensitief wil maak, is om iets te begryp van die feit, dat die Here die een is, wat die soekwerk doen. Hy kom na die mens toe. Dis nie die mens wat na hom toe kom nie. Dis hy wat na die mens toe kom en vir die mens kom vra, maar waar is jy? En as ons begin om dit te verstaan, dan besef ons dat dit is ook maar hoe dit gewerk het, toe ek en jy kinders van die Here geword het. Ons het nie na die Here gesoek nie. Miskien is jy nou vanaand onder daai indruk dat jy na die Here toe gekom het, en ons kan miskien later 'n bietjie iets daaroor sê, maar dit is belangrik om te verstaan dat God die een is wat die eerste tree gegee het, dat hy jou kom haal het waar jy ook al was, en daar waar jy weggekruip het, het die Here na jou toe uitgereik. In die Nuwe Testament is daar 'n baie bekende vers, een wat meeste van ons eintlik maar vanuit ons gedagtes ken, in Johannes hoofstuk 3 vers 16, maar as ons die aksent op die regte plek plaas, hoor ons dit weer, want so lief, sê die Here in sy woord, het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee of gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou, let net weer op, maak net jou hart vir 'n oomblik stil, en verstaan net die dinamika van dit wat daar gekommunikeer word. Hierdie is 'n liefdesaksie wat initieer in God, en is 'n liefdesaksie wat initieer vanuit God. Dit kom nie vanuit die mens nie, hy is die een, God is die een, wat sy seun stuur, met die oog op die verlossing, die heel maak, die reg maak, dit wat stikkend is tussen my en die Here. As 'n klompie ander verwysings in die studiestuk, ek gaan nie daarby stil staan nie, in Handelinge hoofstuk 9 kry jy 'n praktiese voorbeeld. Kom ons beweeg 'n klein bietjie vinniger, die verhaal van Paulus se bekering. Ek gaan net vir jou vers 1 tot en met vers 6 lees, en as jy wil, is jy baie welkom om saam met my te volg. Die teks sê, maar Saulus wat dreiging en moord geblaas het teen die disippels van die Here, het na die hoëpriester toe gegaan met 'n baie spesifieke doel. Hy het van hom briewe gevra aan die sinagoges in Damaskus, sodat as hy mense kon vind wat van die weg was, bedoelend die Christendom, wat bekend gestaan het as die weg, manne, sowel as vroue, dan kon hy hulle geboeid na Jerusalem bring, met die bedoeling om hulle in die gevangenis te werp. En toe hy op reis naby Damaskus kom, toe omstraal daar skielik 'n lig vanuit die hemel af. En hy val op die grond en hy hoor 'n stem wat vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy antwoord, wie is u Here? En God antwoord hom, ek is Jesus wat jy vervolg. Dis bitter hard vir jou om teen die prikkels te skop. En terwyl hy bewe en verbaas was, toe sê hy, Here, wat wil u hê moet ek doen? En wat ek wil hê moet raak sien vanaand, is dat Paulus nooit beplan het om 'n Christen te word nie. Ek wil hê moet raak sien, dat hierdie verlossing wat hom hier deelagtig is, wat hom hier deelagtig word, iets is wat in totaliteit realiseer op grond van die inisiatief van God. Dis duidelik sy intensie in vers 1 en ook in vers 2. Sy gesindheid, sy emosie, sy ingesteldheid is om dreiging en moord te blaas teen die werk van die Here, teen die Christendom wat besig is om 'n merk te maak hier op aarde. Is iets wat hy wil stop, is iets wat hy wil stuit, en terwyl hy op pad is, toe lê die Here beslag op sy lewe. Paulus het nooit God gesoek nie. Hy was godsdienstig miskien in die uiterste sin van die woord, maar op grond van sy eie CV, in Filippense hoofstuk 3, het hy al daai godsdienstigheid van hom as drek geag. Dit het hom hoegenaamd niks gehelp nie. Wat sy lewe verander het, was die Here God, wat suiwer op grond van genade gekom het
en wat op sy lewe beslag kom lê, wat hom gekonfronteer het hier op die Damaskuspad. En as jy dan sou blaai na die 4de bladsy in die studiestuk, dan sal jy sien dat ons dit opsom daar min of meer onder die konklusie. Ons vra ook vir jou om 'n klein bietjie te dink oor die werking, die afsonderlike werking van die Vader, die Seun en die Gees in die bewerking van hierdie verlossing. Die rol wat die drie eenheid speel, nie net holisties nie, maar ook individueel. Ag, en dis nie iets wat ons nou hoef te antwoord nie, maar 'n mens kan ten minste duidelik insien dat die Vader die een is wat hierdie verlossing initieer, dat hy die plan in plek sit, dat die Seun die een is wat dit kom bewerk, en dat die Gees van die Here op die einde van die dag die een is wat die toepassing kom maak, wat ons oë kom open, wat ons harte kom verander, om Jesus te sien vir wie en wat hy werklik is. So as ons oor verlossing praat, dan sien ons dit as iets wat in totaliteit vanuit die Here kom. En Martin Lloyd-Jones was reg aan die onderkant van bladsy 4, toe hy gesê het, not only is God not unwilling to receive us, it's he who goes out of his way to seek us. So daar's nie net nie 'n onwilligheid aan die kant van God om ons te verwelkom nie, hy is ook die een wat op die einde van die dag ons kom soek, terwyl ons die een is wat onsself in sy aangesig verberg. En dit help jou om iets te verstaan en iets te beleef van hoe jy geword het wat jy in hierdie aand is, as jy 'n kind van die Here is. Hiermee saam in die tweede plek, sê ons ook dat ons verlossing iets is wat in totaliteit gebeur het op grond van die genade van God. En hierdie is baie belangrik, dat ek nie hierdie verlossing in enige opsig kon verwerf nie, dat ek nie vir dit kan presteer nie, dat dit nie iets is wat God aan my toereken, of wat die Here vir my gee, op grond van wie ek is, of op grond van wat ek gedoen het nie. En hieroor is die Bybel klinkklaar duidelik. In Romeine, hoofstuk 3, jy kan saam met my blaai, Romeine 3 vers 23 en 24, en as jy soontoe blaai, kry jou vinger op Efesiërs hoofstuk 2 vers 8 ook. Maar die baie geëikte, bekende gedeelte, Romeine hoofstuk 3, daar vanaf vers 23 tot en met vers 24. Wil dit stadig lees, dat jy dit reg hoor. Jy is bekend met die teks, maar jy het waarskynlik nog net nie mooi geluister nie. Hy praat in vers 23 oor die feit dat almal van ons gesondig het, eerder vers 21, en dat dit ons ontbreek aan die heerlikheid van God. Ons kom kort, nee, ons skiet te kort. Maar sê vers 22, dat die Here vryspraak gee. Maar hierdie vryspraak, hierdie verlossing, is nie iets wat gebeur op grond van ons eie verdienste nie. Dit kom nie na ons toe op grond van ons eie prestasie nie. Vers 23 dis 'n korreksie sê, almal het gesondig en is ver van God af. Maar vers 24 sê, hulle word, nou wil ek hê jy moet luister, hulle word sonder dat hulle dit verdien. Nou dis iets wat jy met jou een hand deeglik moet vasvat. Hierdie vryspraak waarvan die voorafgaande verse praat, kom na jou toe, maar dit kom na jou toe sonder dat jy enigsins in enige opsig daarvoor kan presteer, daarop kan aanspraak maak. Nou op grond waarvan gebeur dit dan? Sonder dat hulle dit verdien. Kyk in jou eie Bybel, maar op grond van sy genade. So hierdie vryspraak is iets wat gratis kom. Die res van die vers sê van wie die verlossing wat daar is in Christus Jesus. So God baseer dit op grond van Christus se verdienste. Dit gebeur op grond van wie Jesus is en op grond van wat hy gedoen het, maar wanneer ek dit deelagtig raak, dan draak ek dit deelagtig suiwer, enkel en alleen op grond van God, wat dit vir my gee deur sy genade. Nou, miskien struikel ons 'n bietjie oor woorde en jy sukkel, maar kom ons probeer Efesiërs hoofstuk 2 vers 8. Ek dink die uitspraak is miskien iets wat duideliker, gemakliker op die oor. Paulus doen baie moeite in vers 1 tot en met vers 4 om vir jou te vertel wie en wat jy was voor jy by die Here uitgekom het. Wat jou kondisie was, wat die stand van sake in terme van die verhouding was tussen jou en die Here. En as jy daaroor wonder, dit loop die laaste deel van vers 3 sê ons was van nature kinders van God se toorn. Miskien moet ek dit sê vir iemand wat daar buite is, vir iemand wat luister. Jy kan nooit vanselfsprekend aanvaar dat alles reg is tussen jou en die Here nie. As jy nou jonger is, as jy een van die kinders of die tieners is wat inluister, is dit belangrik vir jou om dit te verstaan,
dat ons nie moet aanspraak maak op grond van aanneemlikheid voor God. Die teks sê dit, ons is van nature kinders van God se toren. Maar daar tree 'n verandering in. God kom verander dit. Hy spreek dit aan. Maar sê vers 4, God wat ryk is in barmhartigheid, en dan vertel hy jou alles van die werk van verlossing wat die Here hier op aarde kom doen in en deur die Here Jesus. Maar luister na vers 8, nee. Ek dink is 'n treffende uitspraak. Want uit genade is julle gered. Kom ons lees dit gou weer saam. Miskien moet ek 'n oomblik stil bly, dan lees jy dit in jou eie Bybel. Jy moet dit self lees, jy moet dit raak sien. Dis een van die verse wat vermerk moet wees. Uit genade is julle gered deur die geloof, en dit is nie uit julle self nie. Dis 'n gawe van God. En of jy daai gedeelte wat sê, dis 'n gawe van God, van toepassing wil maak op jou geloof, en of jy dit van toepassing wil maak op verlossing, die implikasie en die konklusie bly presies dieselfde. En ouens, ek wil hê julle moet nou vanaand net vir 'n oomblik jou hart stil maak en mooi luister. Dis regtig krities belangrik om hierdie konsep reg te verstaan. Weet julle hoekom? Want die eer van die Here is hier op die spel. Die oomblik, wanneer ek en jy in ons denke en in ons harte in 'n rigting begin beweeg, dat my verlossing, my plek in die hemel, ook na 'n mate toe te wyte is aan iets wat ek gedoen het, aan iets wat ek gebied het. Hoe gering jy dit ook al maak, hoe klein jy ook al jou aandeel wil maak, die oomblik wanneer jy jou eie aandeel betrokke maak, tas dit die eer van die Here aan, want dit impliseer dat God aan jou erkenning verskuldig is vir jou aandeel. Hoe klein dit is, hoe mikroskopies dit ook al is, dit wat jy bygedra tot jou verlossing, daarvoor skuld God aan jou erkenning. En nou sê die Bybel, dat die Here doelbewustelik hierdie verlossing bewerk vanuit hom en alleenlik op grond van sy genade, sodat ons uiteindelik almal gesamentlik sal bely en erken al die eer aan die Here alleen. Dis wat die hemel hemels maak. Dis 'n plek waar God na gelang van sy waarde erken word op grond van die werk wat hy gedoen het in my en in jou lewe. So vanaand is 'n goeie aand om afstand te doen van jou eie meriete, om afstand te doen van die oortuiging dat jy hemel toe gaan op grond van jouself, jou geloof, of wat dit ook al mag wees, enigiets wat as meriete kan dien. Wanneer ons oor verlossing praat, sien ons dit as iets wat afkomstig is vanuit God, en ons sien dit as iets wat afkomstig is in totaliteit vanuit die genade van God. Gaan lees gerus Paulus se argument in Galasiërs 5, dis nie in die studie nie, vers 1 tot en met vers 4. Daar praat hy oor die feit dat wanneer ons begin reken op dinge soos die besnydenis, wanneer ons begin reken op dinge soos die wet, dan maak ons los van die Here Jesus, dan val ons uit die genade uit, dan is God se verlossingswerk in hom en deur hom vir ons van geen waarde nie. Dit is belangrik om te verstaan, die Here is of jy alleen redder of glad nie, en as jy vanaand 'n Christen is, dan is dit alleen te danke aan die genade van die Here wat jou gemaak het wat jy is. Let op die derde stelling. Ons sê ook vir mekaar vanaand dat ons verlossing in totaliteit beplan was deur God voor die grondlegging van die wêreld. Blaai in jou Bybel saam met my na Handelinge hoofstuk 4 en besonder dit wat geskryf staan in vers 28. En as daar iemand anders is in die groepie wat luister en hulle het ook 'n Bybel by hulle, dan kan hulle so lank bly by Efesiërs hoofstuk 1 en dan lees ons uit Efesiërs hoofstuk 1 net daai gedeelte wat vir ons opgeskryf staan in vers 4 tot en met vers 5. Dit verbaas my dat ons vandag nog te doen kry met mense, gelowiges, kinders van die Here, wat die verlossingswerk van die Here sien as 'n plan B of 'n plan C. Ons dink baie keer hieroor, dat God eers probeer het, byvoorbeeld met Israel, en dit het nie gewerk nie, die volk het gerebelleer en opstand gekom teen hom, hulle het hom verwerp en toe stuur God sy seun en dit was plan B, Jesus, om hierdie verlossing te kom bewerk, maar dit het nie lekker uitgewerk nie, want dit loop uit op 'n kruis en toe dit nie werk nie, toe roep God vir Paulus en toe stuur hy hom nou met die evangelie na die heidene nasies toe. Ag, dis net 'n irrasionele manier om te dink en dit perk God net in en dit maak hierdie verlossing net bitterlik klein. In Handelinge 4 vers 28 bid die gemeente na Paulus of Petrus se bevryding vanuit die gevangenis.
En terwyl hulle bid, maak hulle onder andere 'n uitspraak aangaande God, nee. En hierdie verlossing wat Petrus verkondig het. En dis wat dit sê. Want waarlik Herodes en Pontius Pilatus het saam met die heidene en die volke van Israel vergader teen die heilige kind Jesus wat u gesalf het. Luister nou, om alles te doen wat u hand en u raad vooruit bepaal het om plaas te vind. Nou, jy merk dit in jou hart en jy neem hiervan notisie, dat die kruisgebeure en die verlossingsgebeure inbegrepe was. Dat God dit beskik het, dat hy dit verordineer het, dat hy die ganse verloop van die geskiedenis gedikteer het met die oog op die kruis. En as jy wil weet van wanneer af, dan help Efesiërs hoofstuk 1 onder andere, vers 3 en 4. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel en in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld. Toe daar nog niks was nie, nog voor God gesê het, laat daar lig wees, nog voordat daar enige vorm van materie was, het die Here iets in sy hart vasgemaak. Hierdie verlossingswerk om ons te maak wat ons is, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem. Jy moet fokus nou, jy moet luister, nee. Hy het ons voorbeskik, om ons as kinders vir homself aan te neem. Hoe? Hoe gaan hy dit doen? Deur Jesus Christus. Hoekom gaan hy dit doen? Na die welbehae, sê die einde van vers 5, na die welbehae van sy wil. So nog voor die grondlegging van die wêreld het God iets in plek gesit. Hy het 'n besluit geneem om ons te maak wat ons is, sy kerk, sy gemeente, sy kinders, en daai besluit vir die grondlegging van die wêreld het alreeds berus op grond van Jesus Christus. Dis wat die vers sê, kyk vir jouself, sien wat ek opmaak nie, dis wat daar staan, deur die Here Jesus Christus. In Titus, terwille van die tyd, in Titus hoofstuk 1 vers 2, kan jy self gaan kyk, dat die Here daar sê, Titus sê, dat God hierdie verlossing beloof het. Hy het 'n belofte gemaak aangaande hierdie verlossing, want hy belofte is gemaak van alle ewigheid af. So iewers moet iets in ons harte gebeur, iewers moet iets beweeg, nee. Ons moet groot gedagtes dink as ons oor die kruis dink. Ons moet groot gedagtes dink as ons oor ons verlossing dink. Want dit is iets wat kom vanuit God en in totaliteit berus op die genade van God en dit kom van voor die grondlegging van die wêreld af. Dit was nooit ooit enige nagedagte aan die kant van die Here. Jy moet Bybels dink. Jy moet reg dink as ons praat oor dit wat die Here vir ons kom doen het. As jy in jou studiestuk kyk, so jy sien aan die bokant van bladsy 6, dis ook het opsom daar. Ons sê vir mekaar, dit was nooit 'n plan B wat in werking getree het. Om die waarheid te sê, die oomblik toe die sondeval realiseer in Genesis 3, is dit by vers 15, toe kon God alreeds vir die Satan sê, dat die saad van die vrou sal jou kop vermorsel. Uit die vrou sal daar een uit voortkom, wat die oorwinning sal behaal, wat jou sal verbrysel, wat jou en jou boosheid sal vernietig. Dis duidelik, dit was in plek gewees, dit was reg en gereed gewees. En toe die sonde werklikheid word, toe kondig God reeds die oplossing en die antwoord aan. In die 4de plek, gee my 10 minute, dan sluit ons af. Ons moet weet dat hierdie verlossingsplan van God in totaliteit is onfeilbaar. Weet jy, partymal, nee, dink ons oor hierdie verlossing as iets wat gebeur het en dat daar 'n groot komponent van geluk inbegrepe was. Dat ons maar eintlik net baie gelukkig is dat alles uitgewerk het soos wat dit uitgewerk het. En ek dink ons het nou gesien in Handelinge 4, God het dit beskik, hy het dit beplan, sy hand, sy raad was in dit. Die verloop van die geskiedenis, alles het gebeur wat die Here wou gehad het, dit moes gebeur, kon nie anders nie. Maar nou moet ons weet, as ons vorentoe kyk, nie net terug, maar as ons vorentoe kyk, dan moet ons weet dat die Here gaan slaag. En hy gee ons 'n belofte, ek sal Sondag weer iets hieroor sê, Openbaring 21, vers 5. Onthou nou, hy praat daar oor die nuwe hemel, hy praat oor die nuwe aarde, en hy praat oor hoe dit anders sal wees as die een wat ons nou het, geen dood, droefheid, pyn, smart, trane. Maar in vers 5, ek dink die studiestuk verwys na Openbaring 20 vers 10, jy kan daar ook gaan loer, maar skryf neer Openbaring 21 vers 5. As hy nou klaar gepraat het oor die nuwe hemel en aarde, dan sê hy, kyk, hy wat op die troon sit, het dit gesê, kyk, en wat sê hy, ek maak alles nuut. En weet jy, die Here het geweet, ek en jy gaan twyfel. Hy maak 'n uitspraak, ek maak alles nuut. Nuut in watter sin, ek maak dit volmaak, ek herstel dit, dat dit weer kan wees, soos wat dit was voor sonde dit gebreek het. Die Here het geweet, jy gaan twyfel. Toe sê hy vir Johannes, skryf hierdie woorde, want dit is waaragtig en is betroubaar. Luister gou weer, is waaragtig en is betroubaar. Wat is waaragtig en betroubaar? Die feit dat God
nuut maak. Hierdie verlossing, dat God herstel. Luister gou na hierdie woord, dan hoor jy dit Sondag weer by my. Dat God gaan restoreer, nee, na die oorspronklike kondisie toe. En hy het dit vir my gesê, ek is die alfa en ek is die omega, dis verby. God praat asof hy dit alreeds afgehandel het in vers 6. So jy hoef nie hieroor te twyfel. Hierdie wêreld is stikkend, hierdie wêreld is gebreek. En dit lyk asof dit net elke dag bietjie erger raak en net 'n bietjie nog meer stikkend raak. Maar jy moenie wonder hieroor nie. Jy moenie twyfel oor die feit dat God uiteindelik gestalte gaan gee aan dit wat hy in en deur die Here Jesus Christus kom doen het nie. Dis 'n wonderlike belofte, ek en jy kan daaraan vasklou. God gaan klaarmaak wat hy begin het. Ons het in die 5de plek gesê, sy verlossing is van toepassing op die ganse skepping. Miskien is dit vir jou vreemd, ek sal nie lees nie, ek sal net quoteer Romeine 8, vers 18 tot en met vers 23. Daar praat dit van die ganse skepping, wat met reikhalsende verwagtinge en verlange uitsien, na die openbaarmaking van die kinders van God, na die einde. Nie net sien ons uit nie, maar die skepping sien uit. Hoekom sien die skepping uit? Want weet jy wat? Die skepping is ook gebreek. Weet jy, oom en tannie, jy luister nou vanaand vir my. Maar as jy wonder oor hoekom daar bossies in jou tuin is, en hoekom die bome daar buite partymal doodgaan, en hoekom sterre partymal uit die hemel ruim uit tuimel, en so meer. Die skepping gaan ook gebuk, want toe God 'n vloek uitgespreek na die sondeval, was dit nie net op die Satan en die mens nie, maar die aarde saam lê onder hierdie vloek van die gebrokenheid van die sonde. So, ons moet verstaan dat die Here ons 'n nuwe hemel en 'n nuwe, luister gaan, aarde gaan maak. Nie net nuwe mense nie, maar ook 'n nuwe aarde, wat ook heel sal wees en nooit weer sal vergaan. So, as ons oor verlossing praat, dan reken ons die handewerk van die Here nie uit nie. Ons reken dit onder andere in. En in die laaste plek, miskien kan jy gou voor ons afsluit saam met my blaai na Kolossense 1 toe, vers 15 tot en met vers 17. Wil jy moet verstaan, ek gaan dit nou vanaand onbeskaamd sê. En waarskynlik gewag, maar ek gaan nooit hiervoor verskoning vra nie. God se verlossing sentreer in Christus Jesus en in Christus Jesus alleen. Daar's een manier om gered te word, daar's een weg, daar's een deur. Dis nie iets nie, dis iemand. Dis nie 'n struktuur nie, dis 'n persoon. En sy naam is Jesus Christus. En Kolossense 1, 15 tot 17 maak dit baie duidelik. Dit praat oor hom en sy verheerlikheid. Hy is die beeld van die onsigbare God, die eerstgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemel en op aarde is, wat sienlik en onsienlik is. In hom, nee, luister mooi, alles, luister gou hierna, alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Dis die einde van vers 16. Okay, kom ons dink gou vir 'n oomblik hieroor. Alles wat is deur hom en alles is tot hom. God is God gesentreerd. Okay? Wat God doen hy met die oog op homself. En wat hy gemaak het hy vir homself gemaak. Okay? Vers 17, hy is voor alle dinge, in hom hou alle dinge stand. Goed. So niks van buite hom funksioneer of werklikheid bly. Hy is die hoof van die liggaam, die gemeente, hy wat die begin is, die eerstgeborene uit die dood, sodat hy die ganse volheid sou woon versoen. Alles verwys professor by die universiteit, jou anders oortuig. Dis hoe hy sy eie identiteit verstaan. Hy was ek 12, daar word nie. En as jy vanaand, en ek hoop dat die kuier saam vanaand vir jou so. Kom ons sluit af in gebed. Ons Vader wat in die hemel is, ons vra dat U deur U Gees, U woord en U waarheid ook heilig in ons geleedere vanaand. Dit wat ons oor gesels het, mag dit vatplek kry op die diepste dele van ons wese en van U heerlikheid. Amen. Ek groet U tot komende Sondag deur dit